Welkom by Silverlakes Karavane, Pretoria Oos. My naam is Dirk en my kollega agter die kamera is Jens Niemand. Ons is agente vir die Freeline camper. Die model is die Maverick. So ons gaan julle 'n bietjie meer vertel van hom, wat hy alles vir jou bied. Dit is 'n gravel roader. Sommige mense klassifiseer hom ook van vorige kliënte as 'n off-roader wat al in Botswana was, Namibiese paaie, Mosambiek, en ons kry net baie goeie terugvoering van die Maverick af. Ons gaan begin by die kombuis. Ons gaan kyk na sy fluitketel wat hy het daar, sy potte en panne, en dit is Snappy Chef. So dit is kwaliteit produkte wat hulle in hulle karavane sit met hulle borde. Daar's jou puddingbakkies, bekers en glase. En dan natuurlik vir daai ontbyt vroegoggend of as jy koffie wil maak met die fluitketeltjie in die oggend, het jy jou twee plaat gasstofie wat jy kan gebruik. As jy natuurlik gaan ontbyt maak, kan jy jou eiertjies en jou bacon kan jy hierso binnekant bak. Dan het jy ook 'n steakplaat wat jy die steak of 'n choppie daarop kan braai as jy nou nie die vuur aansteek vir die aand nie. Dan het jy ook 20 liter mikrogolfoond wat jy ook kan gebruik om kos warm te maak of te defrost, soos hulle sal sê. Jy het 'n ekstra laai. Hy kom standaard met eetgerei en soos julle kan sien, dit is 4 van elk. So 4 borde ook en alles. Pakplek daaronder, het 'n pakplek hierbo en natuurlik vir die dames wat dan ook 'n air fryer daar kan insit as hulle dit sou verkies. Dan aan hierdie kant, aan die agterkant, het jy ook pakplek dalk vir tentpenne of skottelgoed was seep vir jou skillery agter waar jy jou skottelgoed was, of jy kan dalk van jou kampstoeltjies kan jy hier binnekant ook pak. Dan beweeg ons na agter. Kan jy sien is jou opwas, so jy het jou twee wasbakke en jou droograk en dan natuurlik jou nozzle wat jy gebruik om die water en goed in te tap en ook om jou skottelgoed af te spoel. Dan het jy ook twee jerrykanne, twee 200 liter jerrykanne wat jy dan ook saam met hom kry. Dan aan die voorkant, aan sy neuskant, die plek vir jou gasbottel. Jy stoorplek hier voor ook. Jy kry ook sy 8 meter kragkabel, hier sy tentpenne en toue en dan natuurlik hierdie wat jy by jou stort sit vir die grijswater om weg te loop. Dan aan die agterkant het jy jou geyser vir die warm en koue water. Dan het jy ook jou kragpunt hier. Jy het water inlaat en wat lekker is hierso uit 'n 100 liter watertank, as jy jou tuinslang koppel en uit 'n leveler binnekant, sodra die water minder raak, dan tap hy outomaties vir jou water in. En dan het hy natuurlik ook sy kasset porta potty wat hierso is. En dan beweeg ons na die binnekant toe. Aan die binnekant sal jy sien, hy het 'n 9000 BTU lugversorging. Dit is nogal baie lekker as jy hom aansit, hy maak jou vertrek of jou karavaan hier binne maak hy nogal lekker koud. Dan het jy ekstra pakplek hier om vir jou emmerboxes in te sit wat jy kan vasmaak met die hakkies. Sommige kliënte verkies dalk om 'n TV te laat monteer hierso met 'n arm. As jy nou regtig dalk nie die sport wil mis nie, jy kragpunte hier en dan het jy ontsettend baie pakplek vir klere. En jy kan sien dis soft touch. Jou laaie wat jy ook het, lekker diep. En dan natuurlik jou hangkas vir die dames wat gewoonlik hulle klere wil hang, en daarbo wat jy ook pakplek het. Dan kom hy met sy dubbelbed. Dan aan die onderkant, so kan jy sien waar sy battery gemonteer is. Dit is 'n 108 amp lithium battery en dan het hy natuurlik ook sy Victron Blue Smart Charger. Jou waterpomp se skakelaar wat jy hier gaan aansit. As jy jou warm water wil gebruik of water wil pomp, jou skakelaar vir jou bed. En dan kopstuk daar, dan het jy ook aan beide kante het jy USB om jou fone te laai in die aand of deur die dag. Dan het jy ook jou kroegarea by die deur as jy inkom. Vir jou glase en jou bottels. Hier agter die deur het jy jou DB box. En dan het jy ook jou monitor om te sien hoe vol jou battery gelaai is daar. Dit natuurlik alles standaard. Dan jou yskas, vrieskas. Wat jy ook by kry natuurlik. En dan het ons die badkamer. So jy het jou toilet. Agter my het jy jou wasbak. En dan het jy jou stort. En jy kan sien onder het hy sy stortbak, so die water sal nie sommer uitloop terwyl jy stort nie. Daar is natuurlik verskeie opsies wat jy kan aanbring binne in jou Maverick. As jy sou verkies om binne te sit, kan jy 'n tafeltjie monteer hierso wat plat slaan, of jy kan hom opslaan waar jy hier kan sit en eet. Volle sykante, bedliggies wat jy kan monteer agter binnekant by jou kopstuk, in plaas daarvan om die ligte hier aan die kant aan te sit in die aande. So daar is soveel moontlikhede wat jy kan bysit. En dan natuurlik sy 270 awning. Jy kan sien hy is baie breed. As jy die volle sykante bybestel of dit opsit, lyk dit regtig soos 'n groot kamer of 'n sitkamer hier aan die binnekant. En natuurlik jou lugversorgingseenheid wat buite is, het ook die opsie om 'n cover by te bestel om hom toe te maak as dit dalk sou reën en jy wil nie hy moet nat reën nie. En dan dis die volledige spesifikasies. Sy prys 635 met sy spesifikasies en al die opsionele extras wat jy kan bybestel. Indien daar enige navrae is, kontak gerus vir Dirk of vir Teens by Silverlace Karavane 012 944 1919.